ons begin vandag 'n splinter nuwe reeks oor dit is oorlog. En as ek en jy kinders van die Here is, moet ons weet ons stryd sê Efesiërs 6 is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose magte in die lig. En ek en jy is in hierdie stryd en ons moet die duiwel die stryd aansê. Maar ons doen dit nie in ons eie gesag nie. Die uniform wat ek en jy dra is iets wat die Here Jesus vir ons gegee het. Ons krag is in die Here Jesus. En ek wil jou aanmoedig met 2 of 3 verse. In 2 Timoteus 2 vers 4 staan daar dat 'n soldaat in aktiewe diens van die Here bemoei hom nie met die dinge van die gewone dag nie. En ek wil jou aanmoedig dat jy moet sê, as my gewone lewe my verorben, dat al wat van my oor is, dat ek worry oor hierdie lewe, dat ek besig om die punt te mis en dat die duivel my vasgevang, want dis wat hy wil hê ek moet doen. Ek moet my aandag op hierdie lewe sit en nie op die Here Jesus nie. Die uitdaging, en ek wil jou uitdaag om saam met my betrokke te raak. Ons gaan vir 8 weke kyk na hierdie onderwerp van die geestelike wapenrusting. Elke week gaan ons die preke op die webtuiste sit www.gesinskerk.co.za en ek wil jou vra om daar te gaan luister en deel te word van hierdie oorlog. Ons het jou nodig, jou bataljon het jou nodig, jou eenheid het jou nodig, jou kerk het jou nodig. Dis nou die tyd om op te staan en oorlog te maak. Is jy in? Ek sien jou daar.